Ek sit en dink nou aan toe ek begin het met Legacy Builder. Jessie mense, dit was scary. Dit was regtig vir my soos in, hoe in die lewe gaan ek dit regkry? Gaan ek regtig hierdie ding kan doen? Gaan ek regtig video's kan maak? Gaan ek regtig 3 posts op 'n dag kan plaas? Gaan ek regtig 2 ure kan insit en 'n sukses daarvan maak? Hi, ek is Elisna. Net soos jy het ek ook gewonder, maar dis nie vir my nie. Ek is 'n introvert. Ek kan nie met mense sommer net ligtelik gesels en on the word go, daar gaan ons nie. Waar in die lewe gaan ek nog tyd hê of reg kry om regtig video's te kan maak en oor my self te gesels en sommer net oor die produk en hoe dit werk en hoe dit vir my werk en hoe dit vir meer as 52 000 ander mense werk? En ek is regtig vandag nie spyt dat ek begin het hiermee nie. Ja, ek het stadig begin. Ek het nie so vinnig begin soos al die ander mense begin het en woeps, net ingespring, want hulle het social media's, hulle het TikTok, Instagram, Facebook, al daai goed nie. Ek het Facebook gehad. Ek het nie TikTok gehad nie. Ek het nie Instagram gehad nie. Ek het nie geweet hoe dit werk nie. Ek het nie geweet hoe 'n mens dit moet opstel en nie. Maar hierdie stelsel het vir my gewys, kort videoetjies van wat jy moet doen, waar jy moet gaan, hoe jy dit moet doen, hoe om dit te aktiveer en opleiding van wat jy moet doen, hoe jy moet doen, hoe jy jouself kan verbeter. En ja, ek is vandag van November maand af tot vandag, julle kan gaan kyk hoe lyk my eerste video's en julle gaan heerlik gegil hoor, want dit het my ure gevat om 'n 2 minute video te doen, het my seker maklik 'n hele dag gevat, want ek kon dit net nie reg kry nie. Dit het net nie vir my gewerk nie. Maar ek wil hierdie besigheid laat werk. Ek wil 'n inkomste verdien in dollars. Ek wil my aftrede, my vervroegde aftrede wil ek geniet. Ek wil my kleinkinders bederf sonder om te kan dink, maar jissie, het ek dit of het ek dit nie? So ja, ek het 'n dryfveer wat my druk om dit te doen. En partykeer is dit net goed om uit jou comfort zone uit te klim. En jy gaan nooit weet hoe goed jy regtig in 'n ding is as jy dit nie gaan probeer nie. So kom ek sê vir julle, die van julle wat daar sit en wonder, maar is jy, gaan ek dit reg kry? Ek praat uit ondervinding uit. Ek is een wat asosiaal is. Ek is geïdentifiseer as 'n asosiale persoon, want ek slaan 'n blank. Ek slaan toe wanneer ek tussen vreemde mense kom. Ek kan nie met mense sommer net begin en gesels nie. Hierdie stelsel wat ek gebruik, het my nie net geleer om oop te maak en bietjie meer te relax wanneer jy tussen ander mense is nie. Dit het my as mens laat groei ook. So moenie net wonder en dink, maar ek gaan dit nie reg kry nie. Klim uit jou comfort zone uit. Probeer dit. Al koop jy nie nou die stelsel nie, al koop jy nie nou jou blueprint nie. Vat jou video, jy is op TikTok, want jy kyk na hierdie video. Maak 'n videoetjie van jouself, save hom in die drafts en kyk wat gebeur. As jy dit een keer kan regkry, gaan jy dit weer kan regkry. Jy gaan dit beter doen. Jy gaan leer om dit beter te doen. Vandag tel ek my foon op wanneer ek vir julle 'n boodskap wil gee. Ek maak die video. Maak nie saak waar ek is nie. Ek maak die video en die video is daar. Ek hoef nie meer 2 ure te sit en te sukkel om die ding te edit en hoe gaan, nee, dit gaan nie werk nie, delete. Dit werk nie so nie. Dit is nie meer my roete wat ek vat nie. Ek is nie meer daai persoon wat m en a, ja, ek m en a nog baie keer op 'n video, maar dit is wie ek is. En dit is hoe jy mense wat die stelsel wil gebruik, wat in dieselfde situasie is as jy, dis hulle wat jy gaan betrek. Dis hulle wat na jou video's gaan kyk, want hulle assosieer hulle self met jou. Jy's nie die enigste een wat met dit sit in die wêreld nie. So gebruik dit. Laat dit 'n sukses maak van jou besigheid. As jy wil weet wat die inligting is van die stelsel wat ek gebruik, wat 'n stap vir stap is, 'n automated system, 24 uur, 7 dae 'n week wat hy vir jou werk. Jy hoef nie face to face tot mense te sit nie. Al waar jy face to face is, is jouself in die kamera, wanneer jy die video's maak. En selfs dan begin dit beter raak. Want ek het agtergekom as jy hoe meer jy met jouself gesels, hoe makliker raak dit en hoe meer geriefliker raak dit om sommer net die knoppie te druk en gou-gou 'n video te maak. So ja, probeer uit jou comfort zone uitklim. En dan gaan jy sommer nie net uit jou comfort zone uitklim nie, ons het 'n baie groot bonus as jy hierdie stelsel koop. Dan kan jy 'n inkomste begin genereer met dit wat vir jou negatief was, wat jy omskep het in 'n positiewe punt. Los die woordjie gereed en ek stuur vir jou al die inligting wat nodig is.